Ons luister nou na die kerkkoor wat vir ons 'n lied gaan sing. Ons gaan lees Johannes 21 van vers 15 af in aansluiting by ons reeks oor die seisoen van menswaardigheid en die waardes van die seisoen wat is respek, luister, omarm en dan vanoggend liefde. Voor ons dit lees, kom ons bid saam. Here Jesus, ons loof U dat U bestaan op godgelyke wyse nie beskou het as iets wat U aan moet vasklou nie, maar dat U 'n mens geword het. En Here nog meer dat U Uself verder verneder het deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. 'N diensknegt. Here, nog verder, nog meer, dat U gehoorsaam was tot in die dood. Dat U Uself gegee het met selfopofferende liefde. Ons staan verwonderd, Here. Kom, o Heilige Gees, en kom raak ons vanoggend aan met daardie liefde. Kom, vul ons met die liefde van God, sodat ons kan leef vanuit U liefde elke dag. Amen. Johannes 21 vers 15, dis nou na Jesus se opstanding uit die dood, nadat Hy aan sy disippels verskyn het op die strand, hulle 'n klomp visse gevang het na 'n tweede probeerslag, en Jesus vir hulle gesê het, hulle moet weer probeer, en hulle toe saam vis geëet het op die strand. Lees ons in Johannes 21 vers 15, toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei,
Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom. U weet dat ek u liefhet. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer, Simon seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom die derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u liefhet. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom, volg my. Die gemeentelede wat nou 'n bietjie langer hier by ons is, weet ek maak nie altyd 'n normale preek nie. Somtyds vertel ek 'n storie en vanoggend is weer so 'n oggend. Ek wil graag deur hierdie verhaal hê dat ons iets moet beleef, iets moet ervaar van wat Simon Petrus ervaar het toe Jesus hierdie gesprek met hom gehad het. So moet nou nie 'n gewone preek vanoggend verwag nie, maar luister net met 'n oop gemoed na hierdie verhaal. Simon van Niekerk is wat mense sal noem 'n rough diamond. Hy's hardkoppig, weerbarstig, 'n man met 'n wil van sy eie. Maar as jy deur die grove uiterlike kom, dan ontdek jy iemand met 'n klein, sagte, liefdevolle hart. Simon is in die boubedryf, 'n harde, kompeterende, genadeloose bedryf. Hy is 'n eenvoudige ou wat nooit hoër opleiding gekry het nie, maar Simon weet hoe om met sy hande te werk. Om 'n goeie boubesigheid op die been te bring, moes hy egter ook homself leer om met syfers te werk, ingewikkelde berekeninge en somme te maak, om die begroting van 'n projek uit te werk en daarby te hou, om te sorg dat al sy werkers betaal kan word, dat hy sy belasting kan betaal en dat daar nog genoeg geld is vir hom om van te leef. Daar was goeie jare, maar daar was ook maar jare. Simon sal nooit Julie 2011 vergeet nie. Na die boomjare van eiendom tot 'n einde gekom het aan die einde van 2006 en die wêreldwye resessie in 2008 aangebreek het en al die werk vir die wêreldbeker sokker verby is in 2010, het sy besigheid tot 'n stilstand gekom in die middel van 2011. Hy het geen projekte gehad nie. Hy het elke kontak, elke ontwikkelaar probeer, daar was eenvoudig niks werk nie. En hy kan nog goed onthou hoe hy een sonoggend sit in die kerk en die dominee lees van Jesus wat vir Simon Petrus sê om sy nette aan die ander kant uit te gooi. En Simon luister altyd fyner as die dominee preek oor Petrus omdat sy naam ook Simon is. En daardie oggend het dit vir hom gevoel asof die Here met hom praat. Nie met die res van die gemeente nie, maar net met hom. Simon, gooi weer jou net uit. En Simon het by homself gedink, wat sal dit help, Here? Daar is nie werk nie. Ek het klaar alles probeer. Maar hy was gehoorsaam. En daardie maandag het hy weer elke kontak, elke kontrakteur, elke ontwikkelaar persoonlik gaan sien. Maar nee, daar was niks werk nie. En terwyl hy moedeloos huis toe ry, ry hy verby die plakkerskamp Mfuleni. En hy onthou Jesus se woorde, gooi jou net aan die ander kant uit. En toe hy daar indraai, sien hy busse vol mense aankom, en hy sien rye en rye huise wat besig is om gebou te word. Toe hy uitvra wat hier aangaan, kom hy agter dit is Habitat for Humanity wat laagkoste huise bou. Aangesien hy niks anders werk gehad het nie, gee hy sy naam op en val hy in en begin hy saam bou. En vir die eerste keer voel Simon hoe dit voel om nie 'n bouer of 'n hoofman te wees wat die opdrag te gee nie,
maar net 'n werker wat doen wat ander mense vir hom sê wat om te doen. As Simon nou terugdink, dan was dit die dag wat hy besef het dat hy nie die baas van sy eie lewe is nie, maar dat hy moet gaan waar die Here hom lei. As hy nou terugdink, dan was dit daardie paar weke van huise bou wat hom geleer het wat dit beteken om jou werkers soos mense te behandel. Want daardie tyd was hy self 'n werker saam met hulle. Het was in daardie tyd dat hy ontdek het dat sy ware doel in die lewe is nie om huise te bou nie, maar om mense op te bou. Intussen het Simon se besigheid weer begin optel. Vandag is hy baie ver van waar hy in 2011 was. Hy het nou 'n groot, groeiende, florerende boubesigheid. Maar het was nie 'n maklike en 'n eenvoudige pad nie. Daar was baie foute wat hy gemaak het, daar was baie versoekings op sy pad. En soveel keer het hy die Here verloon, en soveel keer het hy vergeet waarvoor die Here hom eintlik geroep het. Maar elke keer wat hy 'n fout gemaak het, deur elke versoeking, al daai kere wat hy sy eie pad begin loop het, het Jesus se woorde na hom toe teruggekom. Daar waar Jesus 3 keer vir Petrus gevra het, Simon, het jy my lief? En 3 keer ook vir Simon gesê het, pas my skape op. Daar was die keer toe hy die kontrak gekry het om 'n reuse winkelsentrum te bou. Hy kon dit nie glo nie. Hy het gedink, nou is sy loopbaan gemaak. Dit sou vir hom werk gee vir ten minste 'n hele jaar en van daar af sou dinge net groter en beter gaan. En toe kom die hele storie uit. 'n Ander maatskappy, 'n ander bouer vir wie Simon baie respek het, het eintlik die kontrak gekry. Maar die ontwikkelaar het agtertoe deure gekonkel en toutjies getrek om die kontrak vir Simon te gee. Nou was hy tussen die duiwel en die diepblou see. Aan die een kant wou Simon nie werk vir 'n korrupte ontwikkelaar nie, maar aan die ander kant wou hy nie nee sê vir die geleentheid van sy lewe nie. En dan was daar ook die ander bouer. 'N Goeie ou. 'N Ou so Simon, wat ook homself vrek werk om 'n lewe te probeer maak. Wat moes hy doen? Jesus se woorde het by Simon opgekom. Simon, het jy my lief? Meer as die ander hier. Pas my skape op. Simon kan ook goed onthou toe hy op 'n projek gewerk het waar daar geweldige druk op die begroting was. Daar was 'n klomp onvoorsiene probleme, daar was 'n klomp vertragings in die bouwerk en die boukoste het net voortdurend gestyg en gestyg en gestyg. En vir omtrent 'n maand kon Simon glad nie slaap nie, want hy het net heeltyd probeer uitwerk, hoe gaan hy hierdie begroting laat klop, hoe gaan hy binne sy begroting bly. En soos die druk meer en meer geraak het, het Simon se draad korter en korter geword. Hy het soos 'n matroos gevloek en geskel op sy werkers. Hy het hulle gedruk en gedruk om vinniger te werk, om beter te werk, om meer effektief te werk, om nie 'n krummeltjie sement of 'n enkele spyker te vermors nie. En elke keer as 'n werker 'n fout gemaak het en wat hom nog tyd gekos het, nog geld gekos het, dan het hy ontplof. En dan het al sy selfbeheersing gevat om nie daai werker dadelik in die pad te steek nie. Elke week het hy die versoeking gehad om die werkers se loone te sny of om net een of twee van hulle te laat loop om sy begroting te laat uitwerk. Maar elke week het die Here se woorde by hom gespook. Simon, het jy my baie lief? Laat my lammers wei. Een stukkie in die Bybel wat Simon nog altyd gesukkel het om te verstaan, is die stukkie waar Jesus vir sy disippels vra, wie sê die mense is ek? En dan antwoord die disippels, party sê hy's 'n profeet soos Elia of Jeremia of Johannes die Doper, en dan vra Jesus vir hulle, en wie sê julle is ek? En dan antwoord Simon Petrus, u is die Christus, die Seun van die lewende God. En dan sê Jesus vir Simon Petrus, mense het dit nie aan jou geopenbaar nie,
maar die Vader het dit aan jou geopenbaar. En daarom noem ek jou Petrus, want op hierdie rots sal ek my kerk bou. En net 'n paar sekondes later, dan verduidelik Jesus vir hulle, dat hy 'n lydensweg moet loop, en dat hy baie moet ly, en dat hy oorgelewer moet word aan die magte van die dag. En dan trek Petrus vir Jesus een kant toe, en hy sê, Here, ek sal dit nooit toelaat nie, ek sal dit ten alle koste verhoed. En dan sê Jesus vir Petrus, staan uit my weg uit, Satan, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense. Hoe werk dit? Hoe kan dieselfde Petrus aan die net die een oomblik 'n openbaring kry wat van God afkom en nie van mense afkom nie en die volgende oomblik bedink hy wat mense wil hê en nie wat God wil hê nie. En nog meer wat Simon nie kan verstaan nie is hoe kan die Here sy kerk bou op so 'n gekraakte rots soos Petrus? Simon is die ou wat teologie verstaan nie. Hy weet nie die goed wat die dominees verduidelik nie, maar een ding wat Simon weet, hy is 'n bouer. En as jy bou op 'n fondament wat gekraak is, dan soek jy vir moeilikheid. Nou, hoekom bou die Here dan sy kerk op sulke gekraakte mense? Sulke mense soos Petrus, sulke mense soos hy, soos Simon, vol foute, vol sonde, wat heeltyd die verkeerde ding doen, wat heeltyd dink wat mense dink en nie wat God dink nie. Kan die Here nie beter mense kry om sy kerk op te bou nie? Simon dink terug aan die keer toe hy byvoorbeeld die kontrak gekry het om 'n moskee te bou. Dit was 'n groot kontrak en het gekom op 'n tyd toe hy niks ander projekte gehad het nie. 2-3 keer tydens die tenderproses het hulle vir hom gevra of hy nie 'n Christen is nie en of hy dan nie gewetensbesware sal hê om 'n moskee te bou nie. En elke keer het hy het dadelik ontken, sonder om eers daaroor te dink. En op die dag, toe hy die halfmaan en die ster boop die moskee vasmaak, daar waar 'n hoenderhaan gewoonlik op 'n kerkgebou kom, het Simon se gewete hom begin pla. Hy het met die kliënt gaan praat, 'n man met die naam Ibrahim, en hy het vir hom bely, hy het vir hom gesê, ek het gejok, ek is 'n Christen. En toe wou Ibrahim weet, maar wat nou, gaan jy nou die werk halfpad los? Gaan jy ons nou in die steek laat? Die dak is op, maar al die afwerkings aan die binnenkant moet nog gedoen word. Ons kan nie nou bekostig om met 'n nuwe bouer te begin werk nie. Asseblief, help ons. Maar Simon het nie geweet wat om te doen nie. Hy het in die nag wakker gelê en rondgerol. In sy gedagtes het hy heeltyd Ibrahim se pleitende oë gesien. Maar hy was ook sommer vies en hy het met hom gestry en gesê, ach man, hoekom moet ek jou help? Dis nie my probleem nie, dis jou probleem. Bou self jou eie moskee, hoekom ek is 'n Christen? Ek hoef mos nie jou moskee te bou nie. En die woorde van die Here het by Simon opgekom. Simon, het jy my lief? Simon het hom vererg vir hierdie knaande refrein in sy gedagtes en hy antwoord, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. En toe dink Simon aan Jesus se woorde, laat my skape wei. So het die woorde van die Here elke keer by Simon opgekom, wanneer sy eie besigheid en sy eie ego belangriker as mense geword het. Wanneer hy begin vergeet het, dat sy ware werk is nie om huise te bou nie, maar om mense op te bou. So is daar die verskriklike dag. Die dag wat 'n ander bouer op sy bouperseel opgedaag het, saam met Simon se ontwikkelaar. En die ander bouer het allerlei vals stories oor Simon vir die ontwikkelaar vertel. Dinge wat nie waar was nie. En Simon het dit alles ontken, maar die ontwikkelaar wou hom nie glo nie, en het hom net daar beveel om al die werk te stop en om dit oor te gee vir die ander bouer. Simon was woedend. Daar is niks in die lewe wat hom so kwaad maak soos wanneer mense hom beskuldig van dinge wat geheel en al onwaar is en onregverdig is nie. Hy het so magteloos gevoel, sy frustrasie wou oorkook en hy gryp die naaste ding wat 'n handsaag is en hy swaai dit na die ander bouer wat koes en hy kap 'n gat in sy oor
En nadat hy al sy werkers by die huis afgelaai het, bly Simon net moedeloos sit in sy motor. Sonder om te dink, kom die gebed by hom op. Hoekom moet ek so suffer, Here? En onmiddellik is die gedagte by hom, maar my pad is mos 'n lydenspad, Simon. Simon sit die motor aan en hy ry hospitaal toe. Hy gaan na die ontvangstoonbank en hy doen navraag oor 'n bouer met 'n gat in sy oor. En hy tref 'n reëling dat die rekening na hom toe gestuur word. En toe Simon terug in sy motor klim, wonder hy hardop, wanneer gaan ek leer om ander mense lief te hê soos wat U hulle liefhet, Here? So onverdiend, so sonder perke, met selfopofferende liefde. Hy sit die motor aan en die radio begin speel en net daar kry Simon sy antwoord, want die lied wat op die radio speel sê, I will follow you wherever you may go. Amen.